Dikwels is die hoofdoel van 'n akademiese teks om 'n punt te bewys of om 'n probleem op te los deur gemotiveerde feite te gebruik. Om dit te bereik, moet jy die argumentstruktuur van jou teks deeglik beplan. Hierdie video bied 'n inleiding tot die basiese en gevorderde argumentstruktuur. Kom ons gebruik as voorbeeld die gevolge van slaap op akademiese prestasie. Baie navorsers het akademiese artikels gepubliseer om te bewys dat daar 'n verband is tussen slaap en akademiese prestasie. Kyk na sommige van die bronne. Die basiese argument van Gilbert en Weaver is dat voldoende slaap geheueverwerking bevorder. Chiang en ander navorsers bewys dat slaap ook leerprosesse aanhelp. Daarom kan die gevolgtrekking gemaak word dat studente slaap nodig het om goed te presteer op universiteit. Die toepassing van die inligting op jou spesifieke konteks is ook belangrik. Een stap verder as om net tot 'n gevolgtrekking te kom, sou wees om aan die leser te wys wat die implikasies van die gevolgtrekking is. In hierdie geval kan dit wees dat studente moet sorg dat hulle voldoende slaap inkry. Om te toets of jou basiese argument slaag, kan jy met die implikasie begin en dan omgekeerd werk deur vrae te stel. Eerstens, moet studente genoeg slaap kry? Hoekom? Tweedens, omdat slaap nodig is om akademies goed te presteer. Is daar bewyse? Ja, Gilbert en Weaver bewys dat dit geheueverwerking bevorder en Chiang et al bewys dat dit leerprosesse aanhelp. Beide geheueverwerking en leerprosesse is nodig vir akademiese prestasie. Let daarop dat jou argument duidelik moet wees. Dit kan dalk voorkom asof jy voor die hand liggende inligting weergee. Maar onthou, wat vir jou vanselfsprekend mag wees, is nie noodwendig so vir die leser nie. Boonop kan presies dieselfde feite lei tot verskillende gevolgtrekkings. Verskillende gevolgtrekkings kan weer lei tot verskillende implikasies van die inligting. Dit is jou verantwoordelikheid om jou gedagtegang so duidelik moontlik te maak, sodat die leser begryp hoe jy by die gevolgtrekking uitgekom het. Gebruik inligting uit akademiese bronne as stellings. Stel die logiese gevolgtrekking wat uit hierdie stellings spruit en maak dan die implikasie duidelik. Alhoewel 'n basiese argument effektief is om 'n punt te bewys of 'n probleem op te los, is dit moontlik dat 'n leser nie saamstem met die gevolgtrekkings nie, omdat hulle addisionele feite het of omdat hulle die feite anders interpreteer. Om te kompenseer vir hierdie moontlikheid, kan 'n argument sterker gemaak word deur middel van 'n meer gevorderde argumentstruktuur. In die gevorderde argument volg die logiese vloei dieselfde patroon as in die basiese argument, maar die skrywer voorsien dat iemand 'n moontlike teenargument kan hê. Daarom word daar in die gevorderde argumentstruktuur moontlike teenargumente ingevoeg, gevolg deur 'n weerlegging. In die weerlegging kan jy die teenargument verkeerd bewys of erken dat die teenargument wel geldig is. Dan moet jy jou gevolgtrekking of implikasie effens aanpas. Die uiteensetting van 'n meer uitgebreide argument kan so lyk. Goeie slaappatrone help geheueverwerking en leerprosesse. Daarom het studente slaap nodig om te presteer. Sommige studente beweer egter dat hulle feite goed kan onthou nadat hulle deur die nag gestudeer het. Dit kan wees as gevolg van hul afhanklikheid van hulle korttermyngeheue. Dus, wanneer inligting vir langer periodes onthou moet word, is slaap noodsaaklik. Laastens, moet studente studie- en rustydperke voldoende beplan om die voordele van hul langtermyngeheue, wat verband hou met effektiewe slaapgewoontes, te benut. Die manier waarop 'n argument gestruktureer is, hang uiteraard af van die inligting wat jy kry en jou interpretasie daarvan. Daar is verskillende maniere om 'n argument en 'n teenargument te struktureer. As jy wys dat albei kante van 'n argument oorweeg is, maak dit jou argument sterker. Let daarop dat hierdie ingewikkelde en uitdagende vaardigheid nie met een video aangeleer kan word nie. Jy moet doelbewus daarop fokus wanneer jy jou skryfwerk beplan en hersien.